Goeiedag Chantel, dit is my voorreg om vandag met jou te kan gesels. Ons gesels met Chantel Potgieter van die Hatfield Motorgroep. Besonderse vriende van TRS Suid-Afrika. En ons gaan so 'n bietjie gesels oor wat doen julle. Chantel, baie welkom hier hoor. Baie dankie dat julle my uitgenooi het om met julle te gesels. Ja, as mens 'n besonderse produk aan die markte lewer en ek moet hom wydstel want julle vat wyd, dan dink ek is daar baie om oor te gesels. Jy weet, en ek wil graag vandag met jou 'n bietjie gesels oor die Hatfield Motorgroep. Kan jy vir ons sê wanneer het hulle ontstaan? Hoe oud is die Hatfield Motorgroep? In 1998 het ons eienaar Brad Keftel 'n geleentheid gekry om 'n volkswagenhandelaar in die Pretoria omgewing oop te maak en hy en Nick Malek wat een van ons direkteure is wat se spesialiteitsveld in diens was, weet soos workshop en Naresh Babulal wat ons finansiële direkteur is, het toe Hatfield VW Pretoria begin en dit is ook vir ons naam te vandaan kom, want Brad het gesê, hy soek nie sy naam op 'n gebou nie, so kom ons, hy sal sommer die besigheid die naam gee, Hatfield. My interessant, nou hoorie so, maar wat maak Hatfield Motorgroep dan nou anders as enige ander motorhandelaar? Ek dink ons hoof, ons het ook so twee goedjies wat ons onderskei van 'n ander groep af, van handelaarsgroep af, is dat ons is 'n familiegedrewe besigheid. Brad glo nie aan 'n middelman nie en dit is ook waar ons met die program opgekom het dat 'n kliënt as hy sy voertuig inbring vir 'n diens, werk nie deur 'n diensadviseur nie, maar praat direk met die tegnikus wat die herstelwerk of die diens op die voertuig doen. En ek dink dit het ons toe nou basies op die op die map gesit, as ek het so kan sê. Die motorindustrie is maar meer Engels as Afrikaans. Maar dit het 'n groot verskil gemaak, want nêrens anders kon jy direk met die tegnikus praat en te sê daar's 'n geluid in die engine en hy kon jou meer vra om die diagnose makliker te maak en dus dan ook die herstelwerk soveel meer effektief te kon gemaak het, nê. So ek dink dit is maar die twee goedjies. Ja. Sorry. Nee, doodreg. Hoorie so nou, julle voetspoor deur die land. Want ek dink jy moet eintlik eers met ons een tree terug gee en sê maar wat se fabrikate en handelsmerke doen julle dan mee besigheid? Want dis nie net op die oomblik een wat julle mee aangaan nie. Dis 'n uiteenlopende hoeveelheid fabrikate wat eintlik by julle deel van die pakkie is. Ja, so ons het begin in die Volkswagen wêreld en toe het ons 'n Audi handelaar gekry. Kort daarna het ons die voorreg gekry om Volkswagen kommersiële voertuie te doen wat as 'n aparte handelaar gesien word. En toe het ons in die besigheid ingaan van MAN trokke en busse. Dan het ons ook nou natuurlik Ford, Mazda, Haval, onder die Haval brand is dit GWM, Haval, Aura en Tank, en dan ook die P-series, en dan het ons Mazda, Isuzu, Mahindra, Omoda en Jayco, Mahindra, Renault, Suzuki, ons het ook 50% aandeel in die Triumph vervaardiger of importer of invoerder, en ja, ek dink en dan is daar 'n paar op die kaarte wat op pad is. Hoorie so, maar dit is eintlik verstommend. Ons moes dalk om die vraag anders te stel om dan vir jou minder. Wat het ons nie? Wat het julle nie? Ja, jy het dit sommer dadelik gesnap. Nee, dit is baie waar. Maar ek dink dit is interessant as iemand dan nou na die Hatfield Motorgroep toe kom, kan julle regtig uiteenlopende behoeftes bevredig, want jy kan nou sê wat presies en jy kan vergelykings tref. Maar dit is uit die aard van die saak by verskillende handelaars, nê, en dit is ook deur die land. Ja, so elk ons het party handelaars wat hulle ons noem dit multi-franchise handelaars is. So as byvoorbeeld by Woodmead is daar 6 of 7 verskillende fabrikate en dan het ons ook nou ons is in Pretoria, Johannesburg, Sandton, in KZN, in KwaZulu-Natal en ook in die Wes-Kaap op hierdie stadium in Somerset West. So dit is ons nasionale footprint. Wel deesdae is daar nie grense om 'n handelaar nie. Ons is bevoorreg dat ons meeste van ons voertuie en ons dienste aanlyn kan bied.
behalwe nou natuurlik ons werkswinkel, maar wat dit beteken is ons kan enige plek in die land 'n kliënt 'n voertuig aflewer of 'n voertuig by hom koop. En ons het al so ver gegaan as ons 'n lekker hub kry dan byvoorbeeld met ons MAN trokke, dan sit ons selfs 'n satellietdiensstasie op om 'n groot kliënt te kan help. Want tel maar om hierdie proses te kan hanteer, want ek bedoel, dit is nou 'n sambreel oor regtig uiteenlopende fabrikate, maar ook plekke in die land. Het julle 'n besonderse bestuurstyl wat julle saam moet openbaar om hierdie ding se toue by mekaar te kan hou? Hoe hanteer julle dit? Ja, wel ek dink ons het die voorreg om mense te hê wat entrepreneurs per hart is, wat elke handelaar bestuur. So ons groei aan 'n decentralized bestuurstruktuur, so met ander woorde elke handelaarshoof met sy bestuurders vat beheer van hulle handelaar en hardloop om asof dit hulle eie besigheid is. So daar is seker natuurlik besluite wat geneem moet word met die direksie. Maar meerendeels laat Brad almal toe want as jy jou eie besigheid hardloop, voel jy weer verantwoordelik in plaas van om net instruksies uit te volg. So dit is maar ons bestuurstyl waarin ons glo en dit het nog goed dit werk goed vir ons sover. Ja, baie interessant. Jy weet jy, dit is interessant dat 'n mens moet vir jouself die vraag vra altyd in besigheid, wanneer is jou bestuurskapasiteit klaar, maar op hierdie bepaalde model is elkeen dan eintlik in eie reg. Daar waar hy funksioneer, is sy kapasiteit wat saak maak. Met ander woorde, dit is nie een persoon bo wat die hele pakkie moet bestuur nie en dit bring 'n ander dinamika na vore wat eintlik goed is. En in die lig daarvan wil ek vir jou vra, as jy na julle advertensies kyk, dan sien jy julle is gegradeer as die nommer 1 diens. Nou hoe dit gebeur, hoe het julle dit reg gekry en wat behels dit? Dit kom nou al van ons Volkswagen daar af of waar ons eksklusief net Volkswagen was. En hoe ons dit bereik het was hierdie geen middelman proses in die werkswinkel spesifiek. En wat ons daar gedoen het is ons het toe jaar na jaar die groep of die handelaar van die jaar gewen. Beide of een van die twee ten minste. En ons het nog nie een keer 'n jaar gegaan dat ons nie die groep van die handelaar vir enige van ons fabrikate was nie. So dit is vir ons right at number 1 in service het regtig gekom van daai CSI ons noem dit CSI gradering af. Dis baie moeilik om die beste in die wêreld te wees want dan moet jy jou standaarde volhou nê. Nee. So jy moet aanhou presteer. Op hierdie stadium in Suid-Afrika, ons is nog nie wêreldwyd nie. O, ek het gewonder of jy nou daai tree iewers gaan gee, maar dit nou daar gelaat. Ons kan daaroor 'n bietjie gesels net nou as jy dit in gedagte het. Want ek wil graag dan nou vir jou op die einde vra wat is julle toekomsbeplanning, maar ek wil eers vir jou 'n vraag vra. Ons is besig om in die wêreld, maar ook in Suid-Afrika al hoe meer die hele impak van elektriese voertuie te ervaar. Wat is julle siening rondom dit en hoe voorsien julle gaan dit vorentoe in ons land spesifiek 'n rol speel? Ja, so ek dink sentiment om elektriese voertuie verander soos wat load shedding 'n rol speel in ons land en hoe dit meer jy weet 'n topic of discussion is. Belangrik vir ons is om seker te maak dat ons is altyd beskikbaar vir kliënte vir advies. Ek dink baie van dit is dat die kliënte nie weet wat 'n elektriese voertuig is of wat dit is vat om 'n voertuig te laai en aan die gang te kry en om in die kar te klim en te ry. Dit is soos wat die mense gegaan het van 'n gewone horlosie byvoorbeeld tot 'n smartwatch wat jy laai maar jou horlosie terwyl jy slaap en dan môreoggend en dan vanaand jy in die bed klim en laai hom maar weer soos wat jy hom maar langs die bedkas neergesit soos dit hom nou net op laai. En ek dink dieselfde prinsip sal met elektriese voertuie gebeur. Ek dink baie min mense weet daar's oor die 780 laaistasies in die land op hierdie stadium. Op al die groot highways van byvoorbeeld Johannesburg Kaapstad toe Johannesburg Bloemfontein toe Durban toe al die groot paaie het wel elke 200 300 km laaistasies beskikbaar. Dit is vinnig om 'n voertuig te laai. Die batterye hou al hoe langer en langer. Ek dink soos wat selfone maar goedkoper geword het en meer bekostigbaar geword het, so is ook dit wat gebeur tans met die voertuie. So ons Chinese fabrikate soos BYD, Aura, hulle werk verskriklik vinnig om die tegnologie van batterye en daai goedjies te ontwikkel wat dan
nie net die voertuig meer bekostigbaar maak nie, maar ook meer toeganklik vir almal en laat almal weet hoe om dit te bestuur. So die Hatfield Motorgroep stap die pad saam met daardie ontwikkeling. Julle is nie teen die hele proses nie, julle hardloop met hom saam. Ja nee, ons hardloop elke baie van ons handelaars het reeds laaipunte en dan het ons soos ek sê 'n BYD handelaar wat vol elektriese voertuie het, hulle het net elektries, dan het ons Ora en 'n paar ander tipe fabrikate ook wat dan elektries binnekort op die mark sal beskikbaar stel. Hier is 'n nuwe verwikkeling, wie tegnologie hardloop voor en as ons nie bybly nie, gaan ons net van die bus afval. Ons moet dit almal besef. Baie interessant. Santel, ons van Telie Suid-Afrika het baie groot waardering vir die Hatfield Motorgroep en julle het ook met ons hande gevat ten opsigte van ons jong boere. En ons het nou die dag juist met 'n paar jong boere daar by julle gekuier en ons het net baie lekker gelag toe julle vanaand 'n videoetjie maak oor die onderskeie produkte wat jy het en dit was eintlik 'n treffer agterna. Hy's al baie gekyk en ek dink mense rus daai videoetjie, jy weet, gaan kyk. Dit is baie interessant. Jong, die mense met kameras kantoor, maar hoe dit ook al sê, die werklikheid en die waarheid van Hatfield Motorgroep het sterk uitgekom. Maar hele ryk uit natuurlik Suid-Afrika en ons het lekker brug gebou oor ons jong boere en elke jaar stel hulle ook vir die wenner 'n bakkie beskikbaar, wat hy vir 'n jaar kan gebruik en ons het daarvoor groot waardering. Dit is iets baie spesiaals. Hoekom het julle die keuse gemaak om te sê kom ons vat hande met julle in Suid-Afrika? Wel, in die eerste plek, ek dink die boere speel 'n ongelooflike groot rol in die sukses van ons ekonomie van ons land. En hulle sê mos as ons nie boere het nie, kan niemand eet nie. So dit is vir my baie baie belangrik om soos wat ons as Hatfield Motorgroep 'n ander diensleweringproses vir ons kliënte wil lewer, wil ons ook dit kan uitbrei tot by ons boeregemeenskap. En omdat ons net in die metro areas is, so ons is nou nie daar in Helspruit of in 'n of in 'n Standerton of daai plekke nie. Ons is maar in die metros. Is dit vir my belangrik om op hierdie manier met daai potensiële kliënte ook te kan gesels om te sê ons is ook hierso en ons kan ook help en ons lewer 'n unieke diens en ons glo in langtermynverhouding. So ons glo nie net in kom koop 'n kar en sien jou nie weer totdat jy jou volgende voertuig moet koop nie. Maar ons stel regtig belang in langtermynverhoudings en ek weet die TLU bestaan al 100 jaar. So julle glo ook aan langtermynverhoudings. Dis hoekom julle so lank bestaan en ons hoop om daai selfde pad te kan stap met ons kliënte om weer om oor 100 jaar nog steeds in Suid-Afrika te wees, 'n true South African besigheid wat glo in die Suid-Afrikaanse kultuur. Ons glo in elke faset wat Suid-Afrika Suid-Afrika maak en ek glo dit is loop hand in hand met die doelwitte wat TLU ook het. Nee, baie dankie Santiane vir ons ook. Ons is baie trots op hierdie verhouding. Ons koester dit en ons wil dit ook graag sterk uitbou. En dit beteken dat ons lede, maar ook ander mense werklik moet kennis neem, want ons het hier mense wat die saak van ons land voorop stel, maar ook landbou voorop stel. En vir ons is dit 'n belangrike punt. Met landbou moet leef dat die land kan leef. En as ons vir die mense vra gaan doen besigheid met die Hatfield Motorgroep, dan moet jy weet jy gaan in elk geval ook die nommer 1 diens kry, want hulle is gekies as die mense wat vir jou die beste diens gee. En ek dink dit is 'n pad om te stap. Maar as ons al hierdie goed vir mekaar sê, wat is julle toekomsplanne? Hoe sien julle die pad vorentoe vir die Hatfield Motorgroep? Wel, ons gaan probeer om 'n groter afdruk in die Wes-Kaap neer te sit. En ons gaan ook dan probeer om meer handelaars of fabrikate uit te kry en bietjie groter te groei. En dan sal ons ook probeer om nie ons gaan teen een in Suid-Afrika bly. Ek kan nie sien dat ons sommer buite Suid-Afrika sal gaan nie. Die rede daarvoor is dat ons soos ek sê, ons is true South African. Ons glo dat Suid-Afrika is 'n juweel wat nog baie baie potensiaal het waar in baie ander lande dink ek het hulle al die juwele opgegrawe en hulle skoon gepolish waar in Suid-Afrika is daar net soveel geleenthede. Ons is 'n amazing land. Ons is 'n amazing volk. Ons kom deur sulke moeilike situasies en omstandighede en ons bly staan. So ons as 'n Hatfield met 'n groep sal teen in Suid-Afrika bly. As ons moet uitbrei, kan ek nie sien dat dit verder sal wees as 'n grensland dalk nie. Maar ja, ons kyk net na addisionele fabrikate wat ons kan hê en dan net om sterk te wees, om vir ons kliënte regtig 'n handelsnaam te wees in die Suid-Afrikaanse mark as hulle dink voertuig.
Santiel, wonderlik om met jou te gesels. Weet jy, en dit is nogal 'n goeie vergelyking wat jy tref, die juwele van ons land en as suksesvolle besighede alkeen sy stukkie bring, sy kant bring, dan poleer hulle eintlik almal daai juweel dat hy op die einde van die dag skitterblink kan wees om dan ook 'n bepaalde beeld uit te straal. Vir ons van hierdie Suid-Afrika se kant kan ons net vir julle sê dankie vir die rol wat julle speel. Dankie dat ons hierdie brug kan bou. Dankie dat julle ons jong boere raak sien. Dit is vir ons 'n voorreg dat ons werklikwaar hierdie hele pad met julle kan stap en 'n wenner elke jaar stap weg met 'n dubbelkajuit, 4x4 bakkie met al daai goedjies wat julle kan aanvoeg. Ek weet nie of wat dit is nie. So van julle kant af baie moeite om seker te maak dat hier 'n besonderse prys is. En dit is vir ons iets spesiaals om te sê Hatfield Motorgroep baie baie dankie vir dit wat julle doen, vir wat julle daar is. En ons kan vir almal sê, as jy 'n motorvoertuie wil besigheid doen, gee ten minste die Hatfield Motorgroep 'n kans. Jy kan ander besluite ook gaan neem nadat jy hulle 'n kans gegee het. Ek dink dit is net billik, want hulle reik uit na die groter prentjie toe en dit is die soort van mense wat ons nodig het om 'n verskil te maak. Santiel, baie baie dankie van ons kant en baie sterkte vir julle vorentoe. Dis 'n voorreg om met julle die pad te kan saamstap. Dankie baie. Ons sien uit na die volgende 12 maande en hoeveel maande ook en jare daarna moet kom. So baie dankie vir die TLI dat julle ons genader het en ons raak gesien het. Ons waardeer dit regtig baie en ons sien uit daarna om die wenner te ontmoet in September. Dit is September, né? Ja. September. In September die wenner te ontmoet en sterkte vir julle wat die pad moet slaan om die beoordeling te gaan doen. Ons hoop julle geniet die roadtrip in ons busy en dan sien ons julle weer. Ja, baie dankie aan teendeel vir julle. Uitreik na ons is ook sommer vir ons 'n heerlike bussie om daai beoordeling te doen en die paneel wat dit gaan doen is baie opgewonde. Ons het baie goeie inskrywings gekry. Ons is besig om daai roetes uit te werk en soos ek sê by ons kongres die 4de September dan word die wenner aangewys. Nee, baie baie dankie. Santiel, wel dit met julle goed dankie. Gaan. Sterkte, hoor. Dankie. Baie baie dankie.